onder die sinktak gevra oor die ou tyd. Ek het sommer so flou geantwoord. Die koring wat jy van verre van my hande gelos het. 'N Paar aande na oupa Van se moord, droom ek, ek sien hom in die hemel. Ek vra, is dit lekker hier, Van? Het stadig omgekyk, toe sê hy ja. Toe vra ek, wat doen jy heel dag? Dis mos wat ons allemaal wil weet. Hy het my verontwaardig aangekyk. So asof hy nie kon glo dat ek hierdie voor die hand liggende vraag vra nie. Toe antwoord hy, ek boer my liewe Jessie. Hoe kan ons aangaan so iets? Wat anders moet ons doen? Ek weet nie. Ons kan weggaan. Los ons allemaal hier. Ek bly net hier. Hoe kan ouma hier wil bly? Staan op is ons plaas, klein Van. Hier sit ouma nou vrou alleen op 'n familieplaas. Oupa is wreed vermoor. Hoe moet ons aangaan en maak asof alles oukei is? Wat's die punt? Hoe sal ons hierdie plaas oorleef, ouma? Het jy al koring sien ontkiem? Wat nie geplant is nie. Verstaan nie. Kom sit asseblief. Maak op. Begin daar een liesie vir ons hart op. December 1945. Liefste Hesterkie. Onthou jy toe jy my destyds gevra het oor die ou tyd? En ek het sommer so flou geantwoord. Die jaar het ek nie geantwoord nie. As mense praat nie, het dit dalk nie gebeur. Hier het geskryf. My ouma Katrein, lees. Ons het albei nodig om dit te hoor. Ek besef nou, ons mag nie ons onthou vergeet nie. Ons was dogters van die doodskamp. My storie is jou storie en jou kinders en kleinkinders storie. As ek dit vertel nie, sal jy nie verstaan nie. Ek wonder, Estertjie, of jy teen die tyd wat jy hierdie lees al verlief was. Daai verliefdheid wat jou kop skoon beer mekaar maak. Dat net die gedagte van om jou hart laat bok spring en die bloed in die ore laat suis. Wat jy gemis? Mis jou lange haar oor? Ach, in die hitte. My treintjie. Waar is jou ma en die jongs, man? Hulle is by die huis. Hulle moet gaan uitvals en hulle sien. Kom. Daar weet jy. Kom, kom sê. Raai, raai, weet, kom op, sit in die veld. Ek word daai aand elke centimeter van Karel se gesig in my gedagtes ets. En die beelde in my kop opsluit soos 'n kosbare juweel. Ons vader wat in die hemel is, ons vra jy sien oor die voedsel, mag dit ons liggame verryk sodat ons hier koninkryk mag bou. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen. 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 Kos ryk heerlik. Dankie, Tannie. En as jy nie elke krummel opeet nie, slaap jy vanavond weer skeef. Nee, Tannie. Ek sal alles opeet. Dis koningskos in vergelyking met dit waarin ek en die oom gewoond is. Dis die beste wat ek en Katrein kon doen, daar's maar min om mee te werk. Jy geweet dat Katrein gister amper 20 myl moes stap om vee te gaan haal by oom Venter. Die oorlog is amper reg rondom ons. Iemand sou as juist laas week hier om graan te eis. Ja, mamma moes vir die soldate melk en gooi en ek moes vir die astrante leid en hand tee maak. Ek het nog hierdie sanigheid van 'n koppie boere troos. Maar ons het daar een bykie binnenpret van ons eie gehad met die eindste luitenant. Mama het een bak Turks van hy gehad. En hulle weet wat het is. En hy vraag toe en mama sê maar hy kan maar vir hom vat. En hy is toe so gierig. En hy twee handen van vat en het binnen in sy heep gehad. Gaan die Engelse ons kom al?
nie my kind. Ons sal vroeg môreoggend weer die pad moet vat. So gou. Die Engels is op ons voorstoep. En dit bekommer my dat die jonges so honger is vir oorlog. Hulle verstaan nie wat op die spel is nie. Ons kan alles verloor. Ja, als in die stryd te werp is, dapper. Maar die onsekerheid in my gemoed begin die waarborg vir oorwinning verswag. Dit kan nie anders nie. Ons sal voor son op moet ry. Dis 'n pragtige aand. Dis vol maan. Mens kan die skape self van die stoep af sien. Regtig? Ja, ek kan jou gewys as jy wil. Natu, waar is hierdie maandagskape? In die skuur natuurlik. Katrein, jy het vir my gejok. Nou, hoe anders moet ek jou hier buite kry, hè? Jy moet 'n hoenderbout lok. Ons het ook gewerk, hè? Hoor jy dit? Wat? Ja, luister. Is dit nachtuil? Ja. Maar wat dan? Musiek. Kom, Karel, jy simpel. Kom, jy simpel. Nee, kom, nee, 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 dit is een vals. Luister, 1, 2, 3. Wat kan jy op jou tone trap nie? Oh, Katrein, wacht. Dat is wat ek vir jou moet sê. Wat? Jy is rechtig. Nee, ek terg jou maar net, jy so lig soos 'n veertjie. Jou kar is met vuur. Ai, Katrein, wag. Dit is vir my pragtig. Selfs mooier as wat ek kan doen. Jy mag nie so lank weg wees, sien. Dit is iets wat ek vir jou moet gee. Wat? Wat is dit? Maak op en kyk. Koring? Dit is ons koring. Vir een dag. Meen jy nou, koring? Een dag gaan ek en jy die koring op ons eie plaas. En ons gaan het saam oes. Ons plaas? Drinkie. Sal jy met my trou? As ek 'n ring gehad het, sou ek dit nou in jou vinger gesteek. Ja. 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 Ek het geweet ek kon daar en dan met hom trou. Ons het lank gesels. Karel het vertel oor die lewe in die veld. Oor die Engelse wat Heilbron beset het, die vrouens en die kinders wat soos vee aangejaag gestorp toe. Het was altyd iemand anders se story, totdat dit in die lentetyd van 1901 ook ons story geword het. Hulle is hier! Die Engelse is hier! Katrein, gepak ons goed. En die wolkombers is op my bed. Maak gou, dan kry julle my boeswalkie terug. Waarin gaan, mama? Mama! Nou! Go!
Ons moes hoor hoe hulle die diere doodslaan terwyl haar hart getokkel is. Dit stadig voor my afgespeel. Die onwelluidende lawaai sal vir ewig by my spook. Die vrees het my hele wese deurtrek toe ek wonder wat mense wat hoenders en lammertjies doodslaan met vrouens en kinders sal doen. My pappa en Karel was hier daarheen. Het sy middag geskiet word. Katrine, ons weet nie wat vir ons voorleen nie. Ek mag dalk nie die plaas weer sien. Nee, maar moenie dit sê nie. Die die Here weet of ek terugkom. As hy besluit, ek is reg vir die hiernamaals as hy iets wat jy moet onthou. Op die koppie noord van die opstel. Jou pa en ou Klaas het 'n paar goedjies al begrawe. Sy baie geld nie, maar dit behoort julle deur die oestyd te kry. As die oorlog verby is, beloof my jy sal dit gaan opgrawe. Beloof. En na hierdie twee kyk. Beloof. Is daar iets vir jou? Onder die kleinste dennenboompie tussen die wortels. Ek het vir jou en Karel 'n paar silverpotte gewerk. Terugkom plaas toe. Ons gaan nog hier bou. Ek gaan trou en mama gaan nog die trouk pak. En die kamp het die vrouens ons het aangestaar. Moseloos. Nou seker 1000 vrouens en kinders. Dit is 'n akelige ding om te aanskou. Sofia, de kok. Katrine, Herman. Mama. Ja. Is daar een klein huisje? Die sloot buiten de tent. En is er ook gewoon aan. Lang is heel hier? 2 maanden. Dus goed. De meeste mensen hou niet weer eens een hond mee. Maar ik denk dus wat ik min water drink. Klein slukjes op een slag door de lap. En dan strak ik je mee op plat. Dus met die vleis gaan op. Kom, ik zie je wijs. Skaap? Kan een skaap wees. Het is elke bok. En een slagje van honderde veer van die omgeving van die kampsmense. Die kinders kan nie hierdie eet nie. Versigtig om die soldaat of alles die officiere slaap. Oh. You know how much trouble your father's have caused your family. Huh? Jy los haar uit! Die plek wat leef. Dit is die eerste breikwoordstuk in die afgelope 8 dae. Ek het dit vir die kindertjies. Dankie, Katrine. Dankie, Sissy. Ek wonder of jou pa en Karel iets het geweet. Seker af van mama. Katrine, ek wil met die Here praat, sê jy bly. Natuurlik, man. Here, maak die kommer in my stil. Beskerm my kinders. As my hart sien mense maan gekyk vir hoop, oorkom, dan bid ek dat U my sal opneem. Ek kon my nie troos nie. Here, ek vra al hierdie nie omdat ons dit verdien nie, maar in U heilige groot naam alleen. Amen. Wat as ons mekaar nie weer gaan sien nie? Al wat ek nou van hom het, is 'n sakkie koringkorrels en 'n opgevoude brief. Weke het verby gegaan en ons sit nog steeds hier binne die kamp. Ek wil groei sien, hoop
iets om aan vast te hou. Met tyd het al drie korrels ontkiem. 'N bietjie lewe. 'N stukkie wonderwerk in hierdie dorre, lewelose kamp. Die koring was ek en Karel. Ons toekoms. 'N teken dat ons met geduld en gebed weer mekaar sou sien. Sonder grond kan niks groei nie. So is dit ook met ons in die Engelse kampe. Koring korrel sonder ons grond. Ons was besig om dood te gaan. Die koring korrels moes maar wag. Dit moes ontkiem, maar nie daar nie. 600 vrouens en kinders is uit Kroonstad uit na ons toe verplaas en saam met hulle kom daar toe maagsels. Is vasgevang in 'n doodskamp sonder heininge. As ons sou vlug waarheen? Na verwoeste huise en die daarse steps onder water. Die maasels het 'n epidemie in ons kamp veroorsaak en sien niemand oor nie. Byna elke tent is getref en nou het Sarge ook siek geword. Sarge was stil sedert ons van die plaas weggevoer is. Sy het haar praat verloor. Sy moet nog water drink. Maar die water maak haar nie siek nie. Sy moet drink. Kry die emmer. Mama. Kry die emmer. Mama sê kort vars water, ons moet wag vir skoner water. Nee, help die kind. Ons moet iets wees wat ons vir haar kan doen. Ek kan nie net kyk dat sy wegkwyn nie. Sorry, can you help me please? My sister is very sick and we need some fresh water. Doctors will get around to her soon enough. Wait your turn. No, she's already seen the doctor. They said there's medicine arriving as it arrived yet. Gosh. Dankie, bring nou vir jou water. Even if it has, the doctors will distribute them as they see fit. Now get back to your tent. Sir, just some clean water. Back to your tent now! Sarkie is weg. Mama. Sarkie, praat nog een keer met my. Sarkie. Mama, sy is weg. Sy is by die hemelse vader, mama. Nee. Ja. Mama. Nee. Ja. Nee. Sy het by my gelei. Ek kon eers vir Sarkie begrafnis hou nie. Die begrafplaas was buite perke. Ons moes deur die heining staan en kyk hoe sy in daai dooie grond neergelê word. Net nog 'n hoopie grond tussen die honderde ander hoopies. Ons het skaars vir Saartjie gegroet toe die koor se greep op Pietertjie kry. Hy was net te swak, te klein en
te maar om die ongenadige kampkoors te beveg. Kort voor lank is hy siekeboeg toegestuur waar hy in die tent gelê en wag het vir 'n wonderwerk. Of hy dood. Oi! That's off limits. You know that. Apologize. Apologize. I said apologize. Iso, kom vat aan bij de zwaar. Waar krijg je dit? Die kom. Kom eet, kom je moet eet. Van die nare lammervanger. Nee. Al eendag, lang, lang gelede, is daar 'n nare lammervanger. En hy het 'n klomp klein kindertjies gesteel en hulle in 'n nes in sy grot gesit. En die kinders was bang en alleen, maar in die dak van die grot is daar 'n klein gat. Sonstraal keer daar deur geskyn. En klein Pietertjie, Dapperziekie, hy het so verwonderd naar die sonstraalkie gekyk. En so het hy onthou dat daar 'n wêreld al buite is. Een wêreld met grasies, en juwels, en visies, en damme, en dieremaatjies. Het geweet dat hy enig sal teruggaan. Maar die wêreld waar die sonstraaltjie vandaan kom. Dit is 'n kwessie van tyd. Voor hy sal kon ontsnap. Pietertjie het van die lammervanger ontsnap. Die groot alleenheid het oor my ma neergedaal. Sy is 'n week later oorlede. Die dokter het gesê dit was die koors, maar ek het geweet dit was van die smart. You bitch! Ek kan blijf wees, ek het nie een woord, ek krap hier, verdomme slag! Alright! Alright! Alright, what's going on? She wants to see her family's grave, and I said no, so she broke my bloody nose! I need to see them, no. I need to see them now! No! What's the hurry? They're dead anyway. Take her to the guard's tent. Go! Take her now! Take her to the guard tent! Go! Get her out of here! Keep an eye on this one. She's well. Sit! Sit! Rob. Shh. The Boers have surrendered. The end of the war has been declared. You are dismissed from these premises and may return to your homes. If you wish to travel to the nearest train station, you may do so by walking or in groups by wagon. Toe breek die bitter vrede aan. Net betyds, maar eindelijk heeltemal te laat. Die boer het verloor. Die twee klein republieke bestaan nie meer nie. En hulle praat van vrede, maar waar is die vrede?
Los die vrede in ons harte nie. Vrede kan ons net kom wanneer mense kry waarvoor hulle geveg het. Daar was meer as 1000 liggame wat elkeen deel van ons geword het. Die veld van die dooies het al 4 keer groter geword vandat ek hier aangekom het en steeds gaan vroue agterbly met die hoop dat iemand hulle sal kom verlos. Ek het die nommers van hulle grafte in my geheue geberre. My moeder, my broer en my suster se grafnommers. Tot wedersiens, mama. My ma se dood het my blind gemaak vir Sofia se verswakkende toestand. Die bitter vrede het net te laat gekom vir haar. Hulle het die briewe wat ons geliefdes geskryf het die hele tyd van ons weggehou. Seker om ons siele te verhonger. Ek was bang om te soek vir 'n brief van Karel af, maar wat sien ek dit? Karel en papa is as kruisgevangenes op Ceylon aangehou. Die brief was al 1 jaar oud en die enigste een. Die idee dat Karel nog leef, het my hoop gegee. Ek moes daar die eerste tree gee of in die stof bly sit. Met elke tree het ek meer bewus geword van die dood en verwoesting wat ook buite die kamp gesaai is. Ek het die dood van die aarde gesien. Daar was niks in die lande nie, die huise was afgebrand en die leë oogkaste van die uitgebrande karkasse het my aangegluur. Hier en daar was daar 'n huis wat onaangeraak deur die oorlog bly staan het. Ek het goed geweet hoekom hulle oorgesien is. Ja, die eensoppers sou vir ewig agter hulle gordyne moes skuil en uitloer. Die plaas was 'n aaklige gesig. Familietafel het nog net gestaan waar die soldate dit daai dag uitgedra het. Ek wou vir die tafel alles vertel van mamma, Pietertjie, Saartjie, maar ek kon nie 'n woord uitkry nie. Voor die geraamte van die huis het ek my verbeel dat ek vir Pietertjie hoor lag. Dat ek my ma se lampspredik kon ruik. Maar daar was net oorblyfsels van ons lewe binne in 'n murasie. Die oorlog het van vooraf binne my begin. En ek het dit toegelaat. Ek onthou my ma se woorde daardie dag op die waal. Die trommel. Die geld. Daar was hoop vir die plaas. Maar iemand het my voorgespring. Ek was stikkend. Ek kan nie meer lees nie. Hoekom nie? Het is net ellende en swaar kry. Daai klein van. Ja, ja, ouma. Hierdie plaas bring net ongeluk. Hier sit ouma nou stoksiel alleen op hierdie godverlate plek. Oupa het die vreesse dood gesterf en ek kan nie daarmee vrede maak nie. Ouma kan my nie kwaadlik neem. Voel jy die hout? Dit was die hout van 'n kakebeen waar uit die groot trek. My groot oupa grootjie, oupa Petrus, hy het met sy eie hande hierdie tafel gemaak. Nog voor oupa Martiens, voor ouma Anna, voor ouma Katrein. En dis hierdie tafel wat in die wind en die weer en die reën en die son gewag het vir my ouma Katrein om terug te keer. En die plaas weer reg te ruk. Hierdie plaas sal nooit God verlaat.
mense tafel. En hier staan hy nou nog sterk en trots op hierdie plaas, sodat ek en jy, my klein kind, saam by hom kan sit en die toekoms beplan. Maar het voel so hopeloos, oma. Nou moet oma met oma se wysheid vir my vertel hoe om nie hoop te verloor nie, want dit raak al hoe moeiliker om die silwer randjie raak te sien. Klein van die Afrikaner word nog altyd vervolg. Maar ons het byt, ons staan op en ons bou, dis in ons bloed. Ons is pioniers. En is tyd dat jy dit besef. Lees vir ons verder. Toe, beloof jou, jy sal nie spyt wees nie. Kom Karel se woorde tot my redding. My liefste treintjie, ek hoop jy het nog jou koringkorrels. Ek het self vir my 'n sakkie vol gemaak en hierdie oorlog saam met my gedra. Ek bewaar die korrels en slaap daarmee naby my hart tot die dag wat ons dit saam kan plant. Die nuus wat ons so stuk ontvang maak my hart onrustig oor julle veiligheid. Ek bid elke dag dat God julle sal bewaar in die kampe. Met al my liefde, Karel. Vir die eerste keer sedert die oorlog uitgebreek het, het ek goed gevoel. Ek het geweet wat ek moes doen. Ek moes die plaas herbou. Vader, dis U wat die aarde stewig gevestig het. U laat gras uitspruit vir die diere en groente vir die mens, sodat hy sy kos uit die aarde kan kry. Mense het mekaar gehelp waar hulle kon. Ons het geplant, geglo, gehoop en vertrou. Ons het weer tuistes van ons huise gemaak. Ons het geleef van die veld. En in die aande kon ek vir ure lank met God praat. My hart uitstort, my woede uitpraat. In my gebed en worsteling het ek berusting gevind. En krag vir elke nuwe dag. Waar daar net dood en verlatenheid was, het ons nuwe lewe gevestig. By die bure kry ek 'n paar varke, skape, hoenders en 'n melkkoe. En toe breek die heilige oomblik aan. Ek moes my en Karel se koring plant. Die tyd was reg, die plek was reg, die grond was reg. Miskien sou die koring vir Karel terugroep plaas toe, na my toe. Ons het saam uit die as verrys. Vir my was die plaas 'n nuwe naam, 'n herinnering, 'n opdrag aan ons kinders, hulle kinders en hulle kinders. Wanneer jy in die stof lê, sonder hoop, sonder moed, staan op. My lappie grond het mooi aangekom. My eie stukkie genade. Elke aand, so 'n uur voor son onder, het ek die randjie eind uitgeklim om Bybel te lees en my dagboek te skryf. En te kyk of Karel my pa aangestap kom. Maar daar was niemand. Net die kaal horison. Tot 6 Desember 1902. Die twee spikkels verskyn het. Die een krom en die ander maar. My hart het in my binnenste gebok spring. Dit was so waar my pa en Karel in pakke geklee. Byna 2 jaar na ons verloving was ons weer by mekaar. Lissie. Waar is almal? Sarkie? Pieterkie? Oma? Ja.
kon die oorlog in my pa se oë sien. Hy was lewensmoeg. Die oorlog het hom asof oornag oud gemaak. Ek het die familietafel gedek en ons het die bietjie kos vir haar was saam geëet. My pa was stil. Ek het oor die kamp gepraat nie. Daar om die familietafel. Waar die hartseer van die oorlog en die grein van die hout lê. Het ons weer hoop gevind. Trein. Jou Karel? Het jy geweet dat die kroon van die Here se skepping 'n bouwerk was? Nee, waarvan praat jy? Ek hoor net. Ek het baie tyd in sy salon gehad om die Bybel te lees. Mm-hmm. En daar staan geskryf dat die vrou uit die rib van die man gebou was. Nie gemaak of geskep nie, maar gebou. Sy is die finale versiersel van die Here se skepping. Karel, wat bedoel jy in die? Ek wil vir hierdie bouwerk 'n huis bou. 'N rusplek vir ons voete. Wat het jy nou van plan verander? Ja, man. Vir my die trou. Ek het nie die trou rok nie. En wat van die een onder die dorsvloer? Jy weet van die trommel. Jou pa het my vertel. Na die teleurstelling met die geldtrommel het ek... Ek het nog nie moed by mekaar geskraap het om vir die trou rok te gaan soek nie. Wat het ook gestuur is, wat is die daar is nie? My hart gaan te maak hê. Nou wil jy vir ewig bly wonder? Nee. Ek kos gaan soek hom. Is die laaste stukkie wat ek het van my ma. As dit hier al is hier, dan... Drink. Vertrou my. Ek gaan hom kry. Ek gaan try. Ek beloof. Toe ek my ma se trourok sien, het 'n stukkie van die oorlog se woede in my gesterf. Ek het begin heel word. Daar was meer as genoeg. Ons troue was eenvoudig en regverdig. Pragtig. Net soos die gemeente getrou is aan God. Dat niemand skei wat God saamgevoeg het. Amen. En toe was ons een. Karel. Ja. Karel het sy belofte gehou en vir my huis gebou. En eindelijk het ons allemaal saamgebou. Ons het weer begin boer, beplan, leen, ruil, bou, bid, glo en vertrou. Opstaan op het ek, Karel en my pa en ons eie opstaan gebou. Bouwerk het veel langer sou vat as 'n huis. Ons fundamente is geskud en ons krake kon nie toegepleister word nie. Ons moes van die grond af opgebou word. Na 2 goeie jaar op die plaas is my pa oorlede. Na sy dood het 'n seun eendag 'n kussie met vrugtebome kom aflaai. My pa se laaste projek. Vir my pa was vrugtebome 'n simbool van voorsiening vir die volgende geslag. Hy het vir sy neef in Pretoria gevra om 'n kussie vrugtebome te stuur sodat ons kinders en sy kleinkinders die vrugte van sy plant kon geniet, selfs nadat hy weg is. So het my pa, my ma, Saartjie en Pietertjie saam met die 34,000 vrouens en kinders van die kampe en ons voorouers deel van die Afrika grond geword. Uit Afrika stof. Tot Afrika stof.
Ons dra elke nog die swaar in ons saam. Sommige dra dit in die littekens aan hulle lywe. Ander dra dit in ons stil swaai of die meerigheid. Ander dra dit in hul oë. Ons was die bitter einders. Ons is ook die nuwe beginners. En wanneer ons sterf, word ons nie net begrawe nie. Ons word deel van die grond. Ons word begrond.